In 2019 het ons begin met 'n projek spesifiek rondom die doelwit om die Villa Regional Weather Reports beskikbaar te begin stel in die bedryf. Dit het begin primêr met die eerste behoefte wat ons het, is om baie beter te kyk na ware in tydse weerdata en wat is beskikbaar in die mark daar buitekant. Die eerste uitdaging is uiteraard daar is nie genoeg weerstasies in ons land nie, en spesifiek in die areas waar dit nodig is. Ons het toe 'n verhouding geskep met 'n maatskappy in Oostenryk. 'n Maatskappy staan bekend as Special Instruments. En so ons het met hierdie maatskappy bymekaar gekom en ons het besluit, kom ons begin so 'n projek in Suid-Afrika. En toevallig aan einde van 2019, toe was daar onder andere befondsing wat beskikbaar gestel is. Dit is basies staan bekend as die Eureka Climate Smart projek. En dit het befondsing uit beide die Europese Unie en baie spesifiek Oostenrykse regering, maar ook ons eie Technology and Innovation Agency in Suid-Afrika. En ons het hiermee weggeskop met 'n 200 weerstasie uitleg vir die Wes-Kaap spesifiek. Juist omdat die Wes-Kaap so 'n moeilike area is om regtig die weerdata te kan gebruik. En so daar was hierdie behoefte gewees. En daai 200 weerstasies het mettertyd beide aan die kommersiële kant van Villa begin versnel deur op 'n plek te kom waar ons nou oor die 400 stasies het onder Villa, maar daar is al meer as 600 stasies oor die hele land. Die derde vennoot in hierdie samewerking was die Universiteit van Stellenbosch, spesifiek met hulle maatskappy wat geskep is by die naam van TerraClim. En TerraClim is 'n vernoot wat ongelooflik belangrik is vir ons in terme van nie net die data nie, maar ook om die slim maak en die algoritmes en die skoonmaak van data te kan gebruik. Ons genereer vandag meer as 100 miljoen datapunte 'n jaar uit hierdie netwerk van weerstasies wat ons het. En so 'n vernoot te kry wat daai tipe van wetenskap en tegnologie en infrastruktuur het, is absoluut krities belangrik geweest. So dis 'n konsortium wat ons mee begin het in 2019. En 6 jaar later sit ons in 'n scenario wat ons gesê het, okay, maar hoe vat ons nou hierdie data en maak dit bruikbaar vir die gewasadviseur en vir die boer? En dit was die tweede stap en die uitkoms daarvan was die 46 Villa Regional Reports wat ons nou beskikbaar stel via ons platforms, primêr na ons gewasadviseurs, boere, enigiemand wat inskryf, ontvang dit een keer 'n week en dit vervat nou elemente van wat ons sien in daai streek gebeur. Villa se benadering is om ons vennote, ons kanale, ons gewasadviseurs wat die primêre kontak is met die boer, met hierdie diens en hierdie inligting te versterk sodat daar beter advies kan gebeur op die plaas.